Tak makkelijk. Ons gaan nou weer op hoek toe oor na die hek toe, hulle het omgedraai. Maar ek kan maar hardloop, dit moet van my sê. Ons hardloop nou weer oor na die hek toe, daar waar ons altyd inkom links, by die pad uit waar ons staan en kyk vir hulle, so ons gaan nou na die hoek toe. Maar daar gaan hulle weer terugswaai, hierdie kant van die winkom. Ek denk so, maar hulle is nou fap en moe. Een het deurgekom met die wat ek omgedraai het, maar hulle is nog 1, 2, 3, 4,